Spreuke 28 vers 8. Wie groot rykdom versamel deur mense uit te byt, versamel dit vir iemand wat hom oor arme mense sal ontferm. Hoe waar is dit vandag nie? Baie mense bou 'n fortuin deur ander mense uit te byt en uit te byt het te maak met onregverdige wins uit te byt, het te maak met onregverdige rente uit te byt, het te maak om met 'n persoon in 'n transaksie in te gaan wat daardie persoon slegter laat as aan die begin. Geregtigheid, het ons al gesien in die Bybel, is 'n verhoudingswoord wat beteken dat indien daar 'n verhouding ontstaan, ook 'n besigheidsverhouding of 'n transaksieverhouding ontstaan, dan is die doel daarvan dat dit goed vir al twee partye sal wees en dan beteken dit, dit is geregtig. Ons is slegs rentmeesters. Van al die dinge wat 'n mens dink jy besit, moet ons as gelowiges die lewensperspektief behou dat ek nie daardie besitreg het nie, maar dat ek slegs 'n rentmeester is en dat ek eendag verantwoordelikheid gaan gee oor dit wat ek van die Here ontvang het. Ons kry dit reg van die Ou Testament af hierdie gedagte al. As mens sit en dink aan die beloofde land wat Israel ontvang het, het die Here dit baie duidelik gemaak dat die land behoort aan die Here. Dit is waarom die Here dit kon wegneem by ander en waarom die Here dit aan Israel kon gee, met ook die waarskuwing daarby dat indien Israel hulle verbondsverhouding met die Here verbreek, hulle dan die land sou verloor. Verder kon ons ook sien dat die wyse waarop die land toegedeel is, was gewees deur die lot te werp. Die lot te werp in die Ou Testament was 'n manier om die wil van God te soek. Daardeur het hulle seker gemaak dat die gedagte by elke persoon wat op die land is, dat hulle sal besef hierdie land het hulle as 'n gawe van die Here ontvang. En nie net die land nie, al die opbrengste van die land, as ook die wyse waarop hulle in die land geleef het, moes hulle herinner dat hulle in dankbaarheid aan God moet betoon wat dit aan hulle gegee het. Dit is daarom dat God van hulle kan vra om offers te bring, van hulle kan vra om rekenskap te kan gee van wat hulle met die land en met die opbrengs van die land gemaak het. Ons sien tot in die Nuwe Testament dat God van ons rekenskap vra. 'N mens kan byvoorbeeld net dink aan die gelykenis van die talente waarin daar rekenskap gevra is rondom hoe die slawe met die talente gemaak het, waar die talente self natuurlik 'n simbool is van die koninkryk en die lewe wat hulle uit die hand van God ontvang het. En dan sien ons is daar sekere areas waarvoor ons nie ons verantwoordelikheid behoort af te skuif of van die verantwoordelikheid behoort weg te skram nie. Die eerste is 'n familieverantwoordelikheid. Daar is hierdie gedeelte in Matteus waar Christus die Fariseërs berisp omdat hulle die geld wat hulle moet gebruik om vir hulle ouers te versorg, vat om dit in die tempel te gooi, dan lyk hulle asof hulle beter is of beter gelowig is of nader aan God en het 'n bietjie hoër status. En dan berisp Christus hulle en sê, jy moet jou verantwoordelikheid teen jou pa en jou ma nakom. Ons het 'n verantwoordelikheid teenoor ons familie, ons het 'n verantwoordelikheid teenoor ons gesin, ouers teenoor kinders en kinders teenoor ouers en ons in die familie teenoor mekaar, want die familie is deur Christus gewil en jou eerste roeping vind sy vervulling in jou familie. Dan het 'n mens ook 'n verantwoordelikheid teenoor die bediening. In terme van die Ou Testament of selfs in Jesus se dae was die sentrum van die bediening die tempel en daarom het die volk ook 'n verantwoordelikheid gehad om die tempel te versorg. In Jesus se tyd, lees ons natuurlik, het hulle hierdie mag gebruik om armes uit te byt en dit het gemaak dat armes nie kon bekostig om te gaan offer nie. Want die Sadduseërs het dit so ingerig dat die offerdiere slegs by die tempel gekoop kon word teen ekstreme pryse en dit het gemaak dat mense hulle respek vir die tempel verloor en dit het gemaak dat mense nie meer gaan aanbid en nie meer gaan om die offers te bring nie, want hulle word net daardeur uitgebuit. En ons kan sien hoe sterk Christus daarteenoor opgetree het. Dit neem nie weg
dat elke gelovige het 'n verantwoordelikheid vir die instandhouding van die bediening en vir die sorg dat die bediening uitgaan nie. Want die bediening stop mos nie by my nie. Ek het 'n verantwoordelikheid deur in woord en daad betrokke te wees, maar ook in terme van die finansiële ondersteuning van die bediening. As daar gepraat word van verskillende offers wat gebring is, dan moet ons besef dat die dankoffer was 'n vrywillige offer. Dit is wel so dat Maleagi met die volk praat en sê, weet julle, julle het nie meer hierdie gesindheid van dank teenoor die Here nie, en daarom het die Here se huis en die bediening van die huis in vervalle gegaan, en dit is die probleem. En dan sê die Here, toets my, kyk hoe ek sorg. Jy sien, ons het 'n verantwoordelikheid om die bediening en die instandhouding van die bediening te kan dien uit ons vrywillige dankoffer bydraes. Daarbenewens het ons 'n sosiale verantwoordelikheid. 'n Mens kan nie net deur die lewe beweeg en blind wees vir die nood van ander en dit nie sien nie en 'n eeld hart kry en net sê, hoorie so man, die nood van ander raak my nie of dit trek my nie aan nie. Dit is nie moontlik om so deur die lewe te gaan nie. Die Here wil ook nie ons moet so deur die lewe gaan nie, want hy het deur gegaan en hy het deel van sy roeping was om die nood van mense, ook die fisiese nood van mense te verlig. En dit is daarom ook deel van ons roeping, dat ons moet besef, ons het 'n sosiale verantwoordelikheid. En die vraag wat die mense hier moet antwoord is, in wat sy soort samelewing wil jy leef? Wil jy werklik in 'n samelewing leef waar die een nie die ander een help nie? Waar die swakke nie bygestaan word nie? Waar die sieke nie geondersteun word nie? Waar die wat nie sosiale status het nie, of die wat nie so goed tussen die groepe funksioneer nie, laat hulle doodgewoon uitgestoot en uitgelewer moet word? Wil jy werklik in so 'n samelewing leef? En dan is daar 'n ander gedagte rondom die gawes wat ons van die Here ontvang, en dit is dat ons moet dit gebruik ten opsigte van ons dieper doel. So dikwels as jy met iemand gaan praat, dan sê hulle maar, dit voel asof die Here jou gestuur het. Of as jy vir iemand praktiese stuk hulpverlening gee, dan sê hulle, dit voel of die Here jou gestuur het, want op een of andere manier was jy toe uiteindelik die antwoord op 'n gebed, en het hierdie oortuiging wat in jou gevorm het, agterna kan jy besef en sê, weet jy, maar dit was deur die Heilige Gees. Nou kom jy agter, wanneer jy rentmeester is en jy jou afhanklikheid van Christus besef, jy in gehoorsaamheid groei om hierdie verantwoordelikhede na te kom, en so ontwikkel jy jou eie lewensdoel. Hier is 'n verskil van beweging. Die beweging van hulle wat uitbuit, is 'n beweging wat sê, ek wil versamel, ek wil by mekaar maak, ek wil versamel, ek wil by mekaar maak, totdat hulle uiteindelik soos die dooie see word. Die beweging in gelowiges se lewe is om uit te gee, na die koninkryk toe te beweeg. En dan vind jy hierdie proses in jou lewe werk, dat as jy vandag het om te gee, sal jy môre weer hê om te gee. As jy vandag het om te dien, sal jy môre weer hê om te dien. En vind jy jou dieper betekenis en jou plek in die koninkryk deur die dienswerk waartoe jy jou beskikbaar stel.